Julle, raai waartoe is ons op pad? Weer Roodekoppies. So ek en Tarin gaan bietjie die Big Fish Challenge vang op Roodekoppies. We begin nou môre tot Maandag. Baie excited. So ons is op pad. Weet nie regtig wat om te verwag nie. Ek dink met die koue front wat nou hierdie week gehit het, wat nou besig is om stadig maar seker op te klaar, wat ek gesien het op die weather apps en goed, die lugdruk is ongelooflik hoog. Ongelooflik hoog. Is hier by 1033, 1034, fluctuate hy tot en met 1027 daar rond. So ek dink daar gaan groot vis uitkom, maar ek dink die visie gaan baie stadig wees, baie moeilik wees. Ons vis hom van die boot af, so ons gaan nou maar kyk wat ons kan oplewer. So ja, baie excited. Ons is lekker ingerig, wel ek dink ons is. Ons sal nou maar kyk. Ek weet nie wat ons gaan doen raak in die koue nie, maar ons vat hom soos hy kom. Verder, ons gaan lekker braai van die boot af. Ons gaan die rugby kyk Saterdag op die boot. So ja, exciting time. As julle finally ingesettel op die boot. Net 'n non-wire gekry. Stok het nie lank gelê nie, basically 'n uur. Maar ja, gaan nou nie help ons vang non-wires nie. Net om julle gou 'n bietjie te wys hoe ons ingerig is hier op die boot. So obviously agter my is al my luggage en goed net daar op die dak van die boot. Die seil wat reg rondom hom gaan, lekker vir koelte. En dan kom ek wys julle gou hier binne. So, dit is nou nie die beste nie, nê. Maar dit werk vir so 'n paar dae op die water. So hier binne, kom ek draai net die ding. So hier sit ek 'n koeler, my sakke, die watersisteempie ingebou. En kom ek wys as ek opstaan. So ja, heel doable. Is nou nie luxurious nie, maar dit doen die triek. Luxurious. O ja, nee. Al daai man. Derde vis. Eerste een was 'n non-wire, seker so 6-7 kilo. Tweede een 'n 12, 11, 11, 6, 5. En hierdie een van 14. So alles so op die eerste dag. Tot dusver kan ons glad nie kla nie. Op die spot afgekom is dit my een stok wat produce, maar ons kla nie. So ons wag dat hierdie ouetjie approve word deur die marshals op die app. Nietemin, dan vat hy. Sit lekker om die vuur. Said no man ever on a boat. Lekker chilly. Nou net 'n vis gekry, maar weet jy, hy sou maybe geweeg het. Sou maybe die 10 kilo merk geraak het. So ons bietjie opgestoot het, maar is nie 'n vis wat gaan tel nie. So ons moet sommer net teruggooi. Wel, ons is positief, ons gaan môre of deur die aand groter vang. So ek glo nie is 'n fout nie. Hy sou maybe net die 10 kilo merk raak. So ja, stewige windjie wat lekker opgekom het. En ons wat nie by 'n vuur kan sit nie, maak dit nogal lekker chilly. Warm koffie wat die hande kan warm hou. So ons het nou al, hoeveel rands ons? Al 8 rands gekry van, ek kan sê 12:15, 12:10 daar rond toe was ons lyne in. So mense kan bargain op so letterlik amper elke uur 'n rand. Maar die groot vis definitief nie nog nie hier nie. Ons het hom nog nie gekry nie. Meerderheid van die vis wat ons optel is maar average sizes en die grootste wat ons gekry het tot dusver so 14.2. So ek gaan nog hierdie een stok oordrop en dit net gaan net na hierdie stoute koffie. En dan kyk ons wat die res van die aand het of ons kan lewer. Ons is vanoggend, so gisterand ons, ek het 2 rands gekry, want my stokke was uit. Sint het bietjie geplaas, nie die oring gevat nie. En ek wag my stok. En toe vanoggend stok gedrop, dit was nie eers 5 minute nie. Toe neergesit, toe ek my ander stok vat, toe hardloop hy. 15.35, Ja. Ek sê. Kom ons wys julle. Bietjie ongemaklike storie. Maar ons maak dit werk. Kan die oggend mos nie nog veel beter begin as dit nie. Ja, ek gaan ons 'n klein bietjie van 'n boost gee. Nou nie wenvis nie. Maar nietemin, ons vat hom. 15, 14 en 11, so nog 'n bietjie van die groter vis in tap. Hopelik kry ons dit reg. Kyk ons manne, man het 'n run. Ons het moontlik 'n nuwe grootste vis hier in die sling. En kom ek wys julle gou nog iets. Ek het nie inval nie. Neem net 'n oomblik. Daar is ons 'n vis wat ons nou net wil afneem en weeg. Ook hier by die 14 rond. Lekker tye. Daar ons aan. Wat 'n scenery. Vis hou ons besig hoor. Sommer uit asem uit. Ek kom bietjie nou 'n hele landsinte hier aan. Hierdie enetjie 14.95. So ons is nou op die leaderboard. Ek dink dit sal ons lekker opskuif. Waar is groot vis wat uitkom? Ons is nog nie op die groot vis nie. Maar ons het nou ek dink twee 14s en 'n 15. So nietemin, ons vat hom, hou ons lekker besig. Cheers. Wys my bietjie daai gappie. Dit kom mooi shades, hè? Lyk so by die brommer. Kyk, skort 'n bucket. Ja. Daar's 'n babakkie daar. Babakkie. Daar, gooi, nie om iets. Hy is nie daar binne nie. So, hoekom sal ek hier binne soek vir een? Nee, wag, hier is ons 'n bak. Wag. Daar is wel agter jou is 'n bak. Dis 'n bietjie. Nee, daar ja, agter jou. Daar's 'n weer bak. Yes, jy wil groot gaan hier nou. Ja. Bak. Nee, maar wat doen jy nou? Ja, help my, dis op video, jong. Dis op live, hè. Nog steeds. Ek hoor nie. Wat doen jy? Ja, jy wil hê ek moet hom met 'n papbakkie nat gooi. Ja man. 16, 16, 2. 16.2 is 'n nuwe piek. Ek gaan nie hierdie swaar winkel optel nie, so chill. Kyk, daar wat is. 30. Kamera af. Right. Ek hoop daai ding is reg. Wat se bril is hierdie? Bourbon. Bourbon. Dis hoe wat se lak bourbon ons bring. Lekker net so. Bourbon. 16.2 die man se nuwe PB. Wat vat hy? Kyk oor die vis. Ja! Ah! Woehoe! Jessie. Al vat die man, hy het bietjie geswem van 'n papbakkie na 'n krat toe. Nou moet ek my bourbons aan. Kom ons nou 5. Woe! Wat sê? Dag 3 van die Big Fish Comp wat ons doen. For some reason, van gister af is die vis net baie dood aan ons kant. Maar ek sien all over. Dis letterlik as die mense aan daai kant van die dam vis kry, dan kry ons hierdie kant vis. So is asof die vis net sekere tye het wat hulle aan switch. Which is odd. Maar ja, ons het letterlik in die eerste 24 uur van die dag van die kamp het ons about 12 runs gekry, which was van wat ons gesien het wat mense gelog het, was het pretty decent. Ons het redelik 'n paar runs vinnig gekry. En toe van gistermiddag af, ons het so sê in die 2 dae het ons ek dink 15 of 16 runs total gekry. Hier is nou die begin van dag 3. En is bietjie stil. Is bietjie stil. Vis is morsdood van gisteraand af. Eerste aand het ons daarom vis gekry. As ek so die water kyk, bewegings baie minder. Maar ek sien daar het gisteraand weer groot vis uitgekom in die been waar ons sit. So Kom ons hoop daai vis maak hulle way hier na ons toe. En dan is julle op hoogte. Ons lê tans vierde, nog basically ek kan sê 'n dag om te gaan. Een aand, ek kan sê so net oor die 24 uur om te gaan. So hou duim vas, dan kyk ons wat gebeur. Ek maak nogal 'n joke met Tyron in die begin toe ons hier aankom. Elke kompetisie, sover wat ons deelneem hier by Roodekoppies, vang ek 'n mirror. Ek sê toe vir hom in die begin, ek gaan weer 'n mirror vang. Nou nie grootste nie, maar hy's daarom 'n weier. 11.25. Nou is laat hierdie ouetjie net rustig raak. Hy wil. Seker al. Beautiful. Die goed is so skaars hierso. So enig tyd as 'n mens een vang, is dit special. Happy days. Ons het nou seker al about 20 rands gekry. Maar is nie, ja, iewers in die 20, daar rond. Hierdie enetjie, hy gaan ons nou nie maak opskuif nie. Met so estimate is 13.7, nie ordentlik geweeg nie. Skort hierdie ouetjie se oupas. As ons enigiets in die kompetisie wil maak. So, ons kry daarom vis. Die vis lyk baie stadig. Maar hierdie is nie wat vir ons gaan opskuif nie. So, ons gaan hier terugsit en dan hoop ons kan 'n bietjie in die groter is intrek. Ons het gou vinnig, die laaste halfuur was chaoties. Daar net 3 rands gekry. Ek het hierdie een gekry. So tussendeur dat ons mekaar moet help, gaan 'n bietjie rof. Is nog nie ander geweeg nie. Hierdie enetjie was myne 14.95. Dink ek gaan net kort kom van wat ons nodig het om ons daai boost te gee. Maar nietemin, bly mooi vis, bly lekker. Awesome experience op die boot. Al vat hy. So ek het ja, net alles beleef saam met my. Ons het lekker nie 5 rands gehad. 6. Ja, al 5 verloor, 16 het uitgekom. Hier is nou so vir die ander is op die binne. Ek hoop die ander gaan nou loop nie. Ja, die man is aan die brand. Twee vis in die boot. Hier is bietjie klein as iemand. Ja, hier is die kleiner een. Ja, so kom ons kyk maar. Man het 'n mooie een, maar daar langs hom lê, ons gaan hom weggeweeg en alles. Hooplik maak hy size. Ons laaste oggend van 3 aande op die boot. En sê ons actually moeg. Ons het regtig baie vis gevang, maar ons het nie in die groot vis ingetap gekry nie. Kon net nie, weet nie hoekom nie. Iets het vir ons gesê, hulle is hier. Het gaan net 'n kwessie van tyd wees, ons gaan hulle kry. En ons kon net nie oor daai 15 merk weer kom vanaf ons die ander gevang het nie. So, ek dink ons het al ooit so baie 14 ons hele lewe gevang het. Ek sê, ek dink ons staan nou al hierso by die 30 vis. As ek sê, tel, lekker experience, awesome van die boot af, bietjie ongemaklik, maar regtig lekker. Maar ja, as ek sê dit kom, ek weet nie wat om te doen, ons nog 2,5 ure oor, maybe tel ons enetjie op, you never know. Maar, nou, lyk of die scoreboard regtig gechange het deur die aand hier. Vis was maar, lyk my relatief stil gewees oralste. So, nou nietemin, 2,5 ure om te gaan. Kom ons kyk, maybe kan ons die laaste paar, die doodsnikke, 'n groot enetjie kry.